Ons vra die Noord-Gautengse Hooggeregshof om aan ons al die voorlopige verslae van die SOE beskikbaar te stel, omdat volgens ons bronne en inligting daar baie meer in die verslae was en baie meer ontdek is deur die eenheid as wat weergegee is in die finale weergawe. The task team of the government investigated. They did not find that I took even a penny. Gedurende 2015 het ek by 3 bronne naby aan die spesiale ondersoekeenheid se ondersoek dan die Nkandla skandaal gehoor dat daar verslae was voor die finale verslag van die SOE wat vir president Zuma geïmpliseer het in die opknappings by Nkandla. Die finale SOE-verslag het Zuma basies van alle blaam onthef en al die skuld gepak op die argitek Manentle Makanya. Die SOE het ook toe vir Makanya hof toe gevat en dagvaar hom vir 155 miljoen rand. Netwerk 24 het toe 'n aansoek ingevolge die toegang tot inligtingwet gebring teen die SOE en gevra vir al die ongeveer 20 voorlopige verslae wat saamgestel sou gewees het deur prokureurs en ondersoekers van die eenheid voordat die finale verslag afgeteken is deur advokaat Wassouni wat toe die hoof was van die SOE. Die SOE het hierdie versoek van Netwerk 24 geweier en daarom het Netwerk 24 besluit om nou die hof te nader. Why do you say I should pay back the money? You don't even know how much. You don't even know whether the final answer would be that I should pay back the money.